Ek het eendag 'n gesprek geluister van iemand wat praat oor die foon met een van sy maters en hy sê, was jy al in Gouda? Vra hy vir die persoon. Die persoon sê, ja, ek was al in Gouda. Hy sê, was jy al in die hotel? Hy sê, nee. Hy sê, wel, my pel, dan was jy nie in Gouda nie. Want Gouda se hotel maak vir Gouda. My naam is Maureen van der Walt en ons is nou in Gouda. Mense vra altyd, nou hoe sê mense en hoe spel mense hierdie Gouda? Want dis Gouda, dis nie Gouda nie. Maar as ek vir hulle moet sê hoe om dit te spel, dan sê ek, dink gou aan Gouda cheese. Gouda het net een straat wat 'n teerstraat is en dis die hoofstraat. En dis maar waar dit gebeur. Dis die hotel met sy bottelstoor, die slaghuis en die motorhawe. En dan so 2-3 klein kafetjies. Maar dit is Gouda. So dit is basies al wat hy is. Maar hy lê op 'n lekker plek. Hy's hy's maar net 'n uur van die Kaapse ry af en hy sit op 'n roete dat iemand nou eendag gesê het, ja, ek gaan nêrens heen as ek kan baie Gouda ry nie. Gouda het sy naam gekry. Daar was tannies gewees van Holland wat blykbaar in Suid-Afrika was en toe het hulle in Gouda gekom en daar's mos 'n Gouda in Holland. En hulle het dit Gouda genoem hier ook. Dan is daar 'n tweede storie wat ek gehoor het dat Gouda beteken bok. Dit is 'n antelope. 'n Antelope in die Khoi-San se woorde is 'n Gouda. Hulle noem dit 'n bok. En hulle het dit is waar die woord Gouda vandaan kom. Dit was hulle Gouda, die antelope, die bok wat hulle genoem het. Dit was die Khoi-San mense. So dit is die twee stories. Watter een nou die eintlike waarheid is, weet ek nie. Ek weet daar is 'n Gouda in Holland en dit het te doen met ou tannetjies wat hier kom vakansie hou het. Maar dis about it. Dis eintlik al wat ek nou weet van waar dit vandaan kom. Die hotel is in 1875 gebou. Ek verstaan dat dit blykbaar te doen het met die feit dat al die vee daai tyd met die trein aangekom het. Dis 'n stasiehotel. So die vee het per trein gekom, dan het hulle gegaan na die veeveilingkrale. Nog steeds is Gouda baie bekend vir sy veeveilings. Nog elke week is die veeveilings. So en dit was as die beste stasiehotel vir jare baie bekend. En so dis maar hoe Gouda ontstaan het, juis omdat dit te doen het met die vee. En die boere almal gekom het en die paas en die oupas het hier kom nadat hulle veiling toe gegaan het, sou hulle in die kroeg kom sit en hulle dag afsluit. En die kinders moes maar buite speel want hulle mag daai tyd nie ingekom het in 'n kroeg nie. So hulle speel in die strate en hulle sê partykeer was hulle so moeg en honger en die son het al begin sak en dan moet hulle staagies kom klop aan die deur en net vra, oupa of pappa, kan ons nie nou maar net huis toe gaan vir 'n slag nie. So hulle kom vandag hier in en dan sal hulle groot ouer man en dan sal hulle vir my vertel van, weet jy, hoe het ek in hierdie strate op en af moes hardloop en speel solank as pappa en oupa in hierdie kroeg gesit het en jare se leuns vertel het en jare se stories bymekaar gemaak het. So almal het hulle eie storie gehad. Dis waar hy hom gekry het in hierdie kroeg. As iemand wat ook lief is vir die musiekbedryf en ook maar sing en liedjies skryf, laat hierdie my dink aan David Kramer se die Royal Hotel. So dis hierdie selfde gevoel van, jy kom uit die stede uit, jy kom op die platteland, jy ervaar die platteland. As jy enige iets wil weet, wie ook al in die omgewing iets wil weet, dan bel hulle na die hotel toe en hulle vra, wie's daar, wat, so ek wil amper sê, jy is die local info ook, want jy moet alles ken, maar die warmte kan jy nooit uit die platteland uit wegvat nie. En hierdie hotelle se atmosfeer is al wat jy wil weet. Jy wil dit deel van jou lewe maak. Jy wil ry, jy wil kom ontspan, jy wil dit ervaar. Want hierdie is geskiedenis. 'Cause I love you, baby.